Oké, dit is raag niet zo. Hier staan. Ja. Goeiedag, mijn naam is Hannes Steenkamp en ek is een boer hier in Mamesbury in die Weskaap. En ach ja, wat ek het ingeskryf vir kyk net se boer soek 'n vrou kompetisie, want soos julle weet is ek 'n boer en ek soek 'n boerin vir myself om my besig te hou. Sy moet op die grond wees, goeie sin vir humor hê, lekker paar melkkanne ook hê. Ja, sy moet goed lyk voor die stoof. Ek maak ook biltong van, ach sommer van enige ding man, van bees en hoenderbiltong. Ek het al van my visse al biltong mee gemaak, gouwe visie biltong. Is nou nie baie nie, maar dis baie lekker. Ek het eintlik hierdie plaas geërf by my pa. My ma en my pa was in 'n grie ongeluk dood. Kan jy nie